Ek het nie by die hond moeilikheid gesoek nie. En jy kyk na 'n ding wat gegraveer is soos hierdie, dan die eerste ding wat 'n mens moet besef van hierdie is dat dit is permanent. Jy weet, dit is nie soos 'n stickertjie of 'n ding wat jy hier oor gaan plak, en as jy nou later nie meer van die sticker hou nie, dan gaan jy die stickertjie aftrek en dan vir jou 'n ander sticker opplak nie. Gravering is permanent, so hy is daar. En hy is nie daar om verander te word nie, want as jy hom gaan verander, gaan jy moet weggooi. As dit nie reg gedoen word nie, gaan jy moet weggooi. So gravering is 'n ding wat amper wil ek die woorde gebruik soos 'n meesterstuk is. Want hy is foutloos. Dit is dalk nie 'n meesterstuk noodwendig vir jou nie, of vir my dalk nie, maar dit is 'n meesterstuk in die fout dat dit is foutloos. Daar is geen fout wanneer hy gegraveer word nie. En soos pastoor nou vroeër gepraat het, is dat ons leef in uitdagende tye. Daardie dinge wat in Suid-Afrika aangaan. Dit is maar 'n tyd van die jaar waar die mense begin voel dat die jaar kan dalk begin lank raak. En party ouens raak moeg en selfs in sekere gevalle 'n bietjie hopeloos, as ek dit so kan stel. En soos het hy ook reg gesê, dit is 'n tyd van die jaar wat selfmoord eskaleer. Dis asof die statistieke bewys, of nie bewys, maar die statistieke lewer dat in hierdie tyd, net so tot en met die aanloop en oploop van Kersfees, is dit maar 'n uitdagende tyd vir mense wat nie in die Here kan vashou nie. Soos ons almal bewus is die ouens nou besig met Halloween. Nou ek wil net graag vinnig ietsie sê daaroor. En soos pastoor ook gesê het, ons leef nie in vrees nie. En ek wil ook net 'n ding sê dat ons moet nie reageer op wat die vyand doen nie. Ons moet reageer op wat die Heilige Gees ons lei om te doen. So wanneer die vyand besig is met Halloween, moenie skrik in die lyf hardloop en begin goeds doen nie. Laat die Heilige Gees jou ween. Nou ek wil net graag vinnig ietsie sê. Volg net die leiding van die Heilige Gees. In hierdie tyd dink ek is al baie keer as ons terugkyk na die jaar 2016 en ons dink aan dit wat ons in die begin van die jaar voor gehoop het en dit wat ons is ons nuwejaarsvooruitsigte neergeskryf het en ons kyk terug en ons begin wonder waar is ek op pad heen. Dan dink ek daar is nog steeds mense wat sit en wag vir die regte lewensmaat. Daar is ook mense wat nog steeds wag vir hulle deurbraak. Mense wat wag vir hulle genesing. Of daai familie of 'n vriend wat nog tot bekering moet kom. Daar's iets wat ons voorwag. En amper wil ek sê, as mense op hierdie tyd van die jaar kom, of as jy nou al baie lank wag, en jy stoei en jy worstel nou al 'n rukkie met 'n ding, is dit amper, wil ek sê, asof 'n mens wonder, het die Here van my vergeet. En nou wil ek graag hê met ons die gedeelte lees in Jesaja 49 vanaf vers 14. Here is hier in die woord en hy sê, Maar Sion sê, die Here het my verlaat en die Here het my vergeet. Kan 'n vrou haar suigling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie, Ofskoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer. Jou mure is gedurig voor my. Jou seuns kom gou, maar jou verwoesters en jou vernielers sal van jou af wegtrek. Slaan jou oë rondom op en kyk. Hulle almal kom by mekaar. Hulle almal kom na jou toe. So waar as ek leef, spreek die Here. Sekerlik, ofskoon hulle sou vergeet, nogtans is gedurig voor my. Jou seuns kom gou, maar jou verwoesters en jou vernielers sal van jou af wegtrek.
Slaan jou oë rondom op en kyk. Hulle almal kom by mekaar, hulle almal kom na jou toe. So waar as ek leef, spreek die Here. Sekerlik sal jy hulle almal aansit soos 'n versiersel, hulle ombind soos 'n bruid. Want jou pynhope en jou verwoeste plekke en jou verwoeste land, sekerlik nou sal jy te nou wees vir die inwoners, en die wat jou verslind het, is ver weg. Nog sal die kinders waarvan jy beroof is, voor jou ore sê, die plek is te nou vir my, maak vir my plek dat ek kan woon. Dan sal jy in jou hart sê, wie het vir my hierdie kinders gebaar, aangesien ek kinderloos en onvrugbaar was, verban en verstote, en wie het hulle groot gemaak? Kyk, ek het toe alleen oorgebly. Hierdie kinders, waar was hulle? So sê die Here, kyk, ek sal my hand ophef na die nasies en my banier opsteek na die volke. Dan sal hulle jou seuns aan jou boesem bring en jou dogters sal op die skouer gedra word. En konings sal jou oppasser wees. Hulle vorstinne, jou pleegmoeders. Hulle sal voor jou neerbuig met die aangesig na die aarde toe en die stof van jou voete lek. En jy sal weet dat ek die Here is. Dat hulle nie beskaamd staan wat my verwag nie. God het ons nie vergeet nie. Te midde van alles wat in ons land aangaan, te midde van droogtes waar daar was, te midde van optogte wat plaasvind, te midde van stemme in die wêreld, te midde van dat een van ons dalk lank wag vir 'n spesifieke saak, God het ons nie vergeet nie. Ons is in sy handpalm gegraveer. Jy is gemerk vir sukses. Die feit dat God jou in sy handpalm gegraveer het, is jy gemerk vir sukses. Want God ken jou by die naam. Weet, vir God om jou naam in sy handpalm te graveer, te kan graveer, vir sukses. Want God stel intiem belang in wat in jou lewe en in my lewe aangaan. Dit maak vir hom saak wat in ons lewens aangaan. En dit maak vir hom so saak dat hy dit in sy handpalm graveer. Nou ek vra myself vraag af, hoekom die hand? Ons werk baie met ons hande. Ons hande is seker vir ons die mees opsigtelikste ding in ons liggame. Dis gedurig voor ons. As jy jou hand optel, dan sien jy hom. As jy met jou hande werk, dan kyk jy vir jou hande. Ons hande is die heeltyd voor ons. Soos die Here sê, ek het jou naam in my handpalm gegraveer. Beteken dat hy wil jou voor hom hou die hele tyd. In hierdie gedeelte praat hy nogal en hy sê, weet, sou 'n vrou haar suigling vergeet. Nou kyk, my vrou is nou net 'n lang terug swanger nie. Soos dit nou maar ons gaan, is daar ons nou melkies wat beskikbaar is. En ek onthou sy het altyd vir my gesê, dat soms so deur die loop van die dag, dat sy voel die melk kom. En ek weet nie hoe voel dit nie. Maar sy het dit vir my gesê, sy het altyd vir my gesê, weet, sy kan voel dit het nou ingekom. En toe ek hierdie lees, toe besef ek dat, wow, dis dan seker hoekom sê, sou 'n moeder haar suigling kan vergeet, want al is die baba nie by haar nie, sy sal onmiddellik herinner word aan die baba, wanneer dit plaasvind, wanneer haar liggaam reageer op 'n baba se behoefte. En dit is vir my so mooi om te sien dat, weet, hierdie baba is afhanklik van die mamma. So dis asof die Here nou hier 'n vergelyking tref en hy sê, okay, weet jy wat, jy is afhanklik van die mamma en jy moet die melk kry. Die mamma is jou bron. En kyk, as hulle net 'n bietjie honger word, nê. Hulle is nie so besadig soos meeste volwassenes nie. Hulle laat jou weet met 'n krag. Okay, ja, Henny weet. En Fani weet ook, hy het al vir my gesê.
Hulle laat weet jou met 'n krag as hulle behoefte het. Maar soos hulle ouer word, soos wat hulle leer dat hulle honger word verstadig, soos dat hulle aanbeweeg, dan kom hulle agter dat hulle kan 'n bietjie, soos wat hulle leer dat vir aandete. Vraagteken, vraagteken, vraagteken. Want tussentel so hier so by 7 uur se kant en hulle het gesê hulle gaan hier so by 4 uur se kant terug wees. Nou hy kan vir homself kos maak. Maar as dit nie amazing, sy sê vir my skoonpa, ons het vergeet van die kind, ons moet pizza koop. En ek kan myself net in daai laaities betrek, hy soos, come on, bly nog 'n rukkie, dan gaan nog oor daai pizza bygevoeg word. Jy weet, die Here kom en openbaar sy karakter aan ons. Hy kom om openbaar sy karakter aan ons as 'n goeie Vader. Net soos die kind leer dat die ma is goed, die ma sal voorsien. So openbaar die Here homself aan ons as 'n goeie Vader. En vanuit sy openbaring van sy karakter aan ons, leer hy ons oor homself. Jy weet, wanneer iemand net tot bekering kom, en ek het al gehoor Joyce Meyer praat ook daarvan, is dit asof daai mense en hulle gebedsversoeke loop hand aan hand. Ek meen, daai goed word in 'n oomblik vervul. Hulle bid net en dan sal hulle vir jou kom vertel, die Here het net, ek net vanoggend gebid en net vanmiddag het die Here vir my deurgekom. Dis want is die Here wat besig is om vir sy kind te leer. Hy is besig om vir sy kind sy karakter te openbaar. Want wanneer iemand net tot bekering gekom het en hy begin 'n pad en 'n verhouding met die Here stap, dan begin hy leer wie die Here is, wat die Here is, en so bou die Here sy vertroue in hom. Daarom is die Here gou om te reageer. En daardeur sê ek nie dat die Here is nie gou om te reageer vir die ander nie. Maar daar kom 'n stadium. Pastoor, hier het 'n wonderlike reeks gedoen oor geloofstoetse. Wie die Here is, wat die Here is, en so bou die Here sy vertroue in hom. Daarom is die Here gou om te reageer. En daardeur sê ek nie dat die Here is nie gou om te reageer vir die ander nie. Maar daar kom 'n stadium. Pastoor, hier het 'n wonderlike reeks gedoen oor geloofstoetse. So bou die Here sy vertroue in hom. Daarom is die Here gou om te reageer. En daardeur sê ek nie dat die Here is nie gou om te reageer vir die ander nie. Maar daar kom 'n stadium. Pastoor, hier het 'n wonderlike reeks gedoen oor geloofstoetse. Waar glo ons dat die primêre karakter van God en sy goedheid, dat hy goed is, dat hy liefde is, werklik 'n werklikheid is in my lewe? Of wil ek net gespoon-feed word? Wil ek wees soos daai baba as ek skree, moet daar reaksie wees? Of begin ek aanbeweeg na 'n punt toe waar die karakter van God in my lewe, omdat hy goed is, omdat hy onwankelbaar is, omdat hy nie 'n mens is dat hy sou kon lieg nie, omdat elke woord en elke belofte in hom ja en amen is, omdat ek kan staan op sy woord, omdat hy getrou is, kan ek op 'n punt staan en sê, ek glo dit, ek leef dit en ek verwag dit. Dis dan wat ons besef, dat God se karakter binne in ons is, God se karakter vir ons is vol beloftes. Vers 17 praat hy van, in my eie woorde, jou beloftes is op pad, en die verwoester sal wegtrek. Vers 18, wat lyk soos kettings, wat bind en verwoes, die Here maak dit juwele. Hier praat hy met 'n volk, hy praat met sy uitverkorenes. Die Sion verwys na die uitverkorenes van Christus. Met ander woorde, julle wat hier sit vanaand, julle wat die Here dien, julle wat die Here liefhet.
Vers 19, selfs die klein dinge wat steel en verwoes en weggekruip tussen allerlei plekkies, is ver van ons al weg. Sien julle hoe die Here besig is om hierdie mense te bemoedig met sy beloftes, dat hy nie van hulle vergeet het nie. Die blessings wat jy dalk gemis het, sal terugkom en kom woning maak by jou. Vers 21, dan sal ons besef dat dit die Here is wat ons seën, want ons kan nie hierdie goed in ons eie mag en in ons eie vermoë doen nie. 22, want van verskeie plekke af stuur die Here dit, selfs onverwagte oorde. En vers 23, selfs prominente mense, wat jy nie gedink het vir jou sal beklei nie, sal vir jou beklei. En jou met die regte mense blessings vir jou sal bestuur. Wanneer die vyand kom en hy loods 'n aanslag teen jou, maak nie saak hoe naby dit in jou kom nie, dan sê die Here vir hom, wow, stop jy. Ek dink aan Daniel in die leeukuil. Besef net gou, Daniel bid elke dag. Hy roep uit tot die Here. Elke dag roep hy uit tot die Here, 3 maal 'n dag gaan hy. Hy draai sy aangesig na Jerusalem toe, na die venster toe, sodat hy na die heilige stad van God toe kan kyk. En hy bid en hulle vang hom. Hy doen wat behaaglik is in die oë van die Here. Hy word nie tot by die leeukuil gebring. En skielik is daar 'n bonatuurlike ingryping. En hy word gered nie. Nee, hy word in die leeukuil gegooi. Hy word in die leeukuil gegooi. So kan julle nou dink, hier is hierdie man, hy sê, Here, bewaar my. Hier is hy op pad. Hulle vat hom. Hy weet waantoe hy op pad is, want hulle het 'n wet gemaak daaroor. So hy weet waantoe hulle met hom op pad is. En hulle vat hom na hierdie leeukuil toe. Hy weet hy is op pad leeukuil toe. Hy weet hy is op pad leeukuil toe. Op pad soontoe. Here, al wat ek gedoen het, is ek het net die naam verheerlik. Here, al wat ek gedoen het, is ek het U net vertrou. Here, al wat ek gedoen het, is ek het net gestaan op U woord. Here, al wat ek gedoen het, is ek het net die God van Israel aanbid, en ek het geweier om te aanbid enigiets behalwe U. Dis al wat ek gedoen het, en nou is ek op pad leeukuil toe, en hy word binne in die leeukuil gegooi, en daai ouens stap weg, hulle draai om, maar toe die leeu's kom, toe sê die Here, sy naam is op my handpalm gegraveer. Josef, al wat hy gedoen het, is hy was 'n seun in sy vader se huis, en elke keer wat die mense hom probeer afdruk het die handpalm van die Here op wie se waarop Josef se naam geskryf was, hom opgetel. En as hulle gedink het hulle het hom afgedruk, dan het hy hom weer van voor af opgetel. Hy was onskuldig, was hy beskuldig, en hulle druk hom af, en die Here sê, ek sal hom optel. Hy help mense, hy's net goed vir mense, hulle vergeet van hom. En die Here sê, weet jy wat, ek het nie van jou vergeet nie. Op die regte tyd gaan ek jou oplig, en ek gaan jou oplig op die regte gegraveer. Josef, skuldig, en hulle druk hom af, en die Here sê, ek sal hom optel. Hy help mense, hy's net goed vir mense, hulle vergeet van hom. En die Here sê, weet jy wat, ek het nie van jou vergeet nie. Op die regte tyd gaan ek jou oplig, en ek gaan jou oplig op die regte tyd, want ek het nie van jou vergeet nie. Jou naam is op my handpalm geskryf. My karakter is binne in my, en hy's goed oor jou. En my karakter en goedheid vir jou sê, ek sal nie van die beloftes wat ek oor jou geskryf het, vergeet nie. Ek sal jou uittel, ek sal jou uitlig, want ek het jou nie vergeet nie. Selfs die klein goedjies van jou het ek nie vergeet nie. En wat vir my so mooi was, is hierdie een gedeelte in vers 20, die blessings wat gemis was. Hy sê, nog sal die kinders waarvan jy beroof is. 'n kind is 'n blessing wat na jou toe miskom. So nog voor hy by my was, is hy vir my al weggevat. Die kinders wat van jou beroof was, voor jou oor sê, die plek is te nou vir my. Met ander woorde, almal van hulle sal inkom. Almal van hulle sal inkom. Jy dink jy het genoeg plek in jou huis. Jy het nie genoeg plek in jou huis nie. Want as die Here sê, jou naam is op my handpalm geskryf, en hy het 'n belofte vir jou uitgerig, maak dit nie saak waar die vyand vandaan kom nie. Hy sal daai ding in sy gesig druk en sê, sy naam is op my handpalm. Haar naam is op my handpalm. Daai verlore
ongeredde persoon waarvoor jy so bid, jy sê, Here, het nie vir my gebede vergeet. Nee, ek het nie. Verwag dit. Dis die sleutel. Verwag dit. Geloof en verwagting. Ek kan dit nie vergeet nie, want hy het my nog nie vergeet nie. Hy kan my nie vergeet nie. Hy sal my nie vergeet nie. En ek wil vir jou sê, hy gaan jou nie vergeet nie. Elke ding, elke moeilike situasie, die omstandighede waar jy dink jy mee omring is, wat so dreig om te druk, vir elkeen wat hopeloos is vanaand, wil ek sê, die Here het jou nog nie vergeet nie. Die Here is nog nie klaar met jou nie. Hy gaan sy hand voor die leeu se bekke druk en sê, hierdie kind van my, se naam is op my handpalms geskryf. Want die ander ouens wat daar ingegooi was, het nie dieselfde voordeel gehad nie. En die woord sê nog, het jou nog nie vergeet nie. Die Here is nog nie klaar met jou nie. Hy gaan sy hand voor die leeu se bekke druk en sê, hierdie kind van my, se naam is op my handpalms geskryf. Want die ander ouens wat daar ingegooi was, het nie dieselfde voordeel gehad nie. En die woord sê nog, voordat hulle ordentlik grond gevat het, daai leeu's hulle verskeur. Want groter is hy wat in ons is, as hy wat in hierdie wêreld is. Ons name is gegraveer, dis vas. Dit kan nie verander word nie, dit kan nie uitgehaal word nie, dis daar. Dis daar. Dis in gegraveer. Jy is gemerk vir sukses. Want jou naam is in die handpalm van die God wat sy hand oop is oor ons. Van die God by wie geen ding onmoontlik is nie. Wat as hy net 'n ding sê, dan gebeur dit. Ons name is in sy handpalm gegraveer. Dit kan nooit weggevat word nie. Ons is nie vergete nie. Suid-Afrika is nie vergeet nie. Die plan wat die Here vir die land het, sal geen party of geen betoging, tooi, enige tooi, 'n geleende tooi, dit maak nie saak nie. Daar is nie 'n tooi wat sal oorkom en die plan van die Here wegvat vir my lewe, vir jou lewe en vir hierdie land nie. Want ons name is vas. Ons name is gegraveer. Vat die hoop vanaand. Herinner jouself. Gaan dink aan al die beloftes en wees verwagtend. Wees verwagtend dat die Here jou nooit, my nooit sal vergeet nie. Want hy is 'n goeie God. Amen. Here, baie dankie dat ons na U toe kan kom. En ons weet, Here, U is 'n goeie Vader. Ek bid, Here, dat U ons vanaand net weer opnuut sal herinner. Dat U is 'n Vader wat U self ontferm oor U kinders. En U sal ons nie vergeet nie. Al lyk dit, Here, asof U 4 dae laat is U steeds betyds. Want U vergeet nie U kinders nie. En ons dank U, Here, dat U bewus is. En ons sê vir U, Here, ons verwag U deurbrake. Dit maak nie saak hoe die dinge lyk, maak nie saak hoe dit voel, hoe die omstandighede druk nie. Ons verwag staan nie. En ons weet dit, Here, ons vertrou U. Ons vertrou U sal ons nie vergeet nie. In Jesus naam. Amen. Naam op, want U is die enigste naam wat waardig is, Here. En Here Jesus, kan ons U naam in ons handpalms graveer vanaand en sê, Jesus, ons staan vir U. Wanneer ons hande opsteek, steek ons dit op vir U, Here. Dis nie in oorsla of oorgee aan enige iets nie, dis in oorgee aan U, Here. En ons dank U, Here, want ons sal nie ingee vir vrees nie, want ons weet, Here, U is nog nie klaar met ons nie. U sal ons nie vergeet nie. In Jesus naam. Amen.
is nog nie klaar met ons nie. U sal ons nie vergeet nie. In Jesus naam. Amen.